Welkom by hierdie video oor toerismebestemmingsbemarking en die belangrikheid van diversiteitsbestuur in Suid-Afrika. In vandag se sessie sal ons die strategiese beginsels agter bestemmingshandelsmerk ondersoek, kernbemarkingspraktyke ondersoek en uitlig hoe kulturele diversiteit effektiewe veldtogte vorm. Bemarkers fokus oor die identifisering van die unieke verkooppunte van 'n bestemming met die klem op aspekte soos natuurlike skoonheid, historiese betekenis, kookkuns, feeste of avontuuraktiwiteite om dit te onderskei. Begrip die teikengehoor, of dit nou gesinne, avontuursoekers of luukse reisigers is van kardinale belang om bemarkingsstrategieë effektief op maat te maak. Handelsmerk die bestemming behels die skep van 'n sterk, onvergeetlike identiteit deur middel van slagspreuke, logos en visuele elemente om persepsie en herkenning te vorm. Digitale bemarkingveldtogte gebruik webwerwe, sosiale media, blogs en e-posveldtogte om 'n wêreldwye gehoor te bereik en te vertoon wat die bestemming bied. Vennootskappe en samewerkings met lugdienste, reisagentskappe, beïnvloeders en gasvryheidsondernemings help om bemarkingsbereik te verbreed. Ten slotte, toerismebestemmingsbemarking is van kardinale belang om besoekers te lok en die plaaslike ekonomie te stimuleer. Deur 'n bestemming effektief te bevorder, verbeter ons nie net die aantrekkingskrag daarvan nie, maar baan ons ook die weg vir 'n volhoubare toerismemodel wat toekomstige geslagte bevoordeel.